Welkom in ons wonderwêreld. Hier skryf elkeen sy eie storie vol glorie. En met die wêreld aan ons voete, duik ons deur die sterre, vind elkeen sy eie ritme, terwyl hy oral roer en land hy met unieke spore op die maan. In hierdie Rooikat storie word ons slimmer as slim en torpedo ons met elke klas tot ver ander kant die wolke se goue rand. Hier word ons groot in 'n veilige gesinskring van klein klasse, sodat daar waar dit saak maak, ons groot en met waagmoed kan woel. In ons Rooikat Republiek word gewone rooikatte in 'n japtrap buitengewoon, want hier waar ons droom, woeker, wonder, skerm en skitter, kry ons kans om te probeer en weer te probeer, totdat ons fonkel sonder keer. Ons kreatiwiteit kry elke dag koers om nuut en anders te dink en doen, dat elkeen van ons rooikatte en rooi skatte kan bolle makiesie en dartel om en om en om, tot hulle skater lag en koninkraai van hier tot op die maan, maar elke keer vanuit 'n nuwe baan. Ons gryp graag elke geleentheid en neem deel aan alles van hier tot ver ander kant die wêreld se raam. Ons hou van feite en verryking om elke breintjie te rek en te strek en om uitdagings met kattemoed en kophou aan te pak. Speel is ons werk en daarom speel ons sommer so klein al met balle en stokke op bane en velde en elke keer speel ons net meer en weer en skitter ons selfs met 'n skopfiets op die sterrebaan. En agter ons maantoeskietplan is elke rooi kat en rooi skat belangrik, geliefd, gekoester en uniek. En met liefde, respek en loyaliteit word elkeen ruimte gegee om sy eie ritme te ontdek vir sy spore op die maan. En hier, oral en altyd, is ons harte aan mekaar vas en ons hande saggies vir mekaar 'n vangnet. Welkom hier in ons wonderwêreld, wat strek van die sandpit tot ver ander kant die maan.